Ek het vir Jandre Roquero hier saam met my op die Blitsfokus bank. Baie welkom hier by my op die bank. Baie, baie, baie dankie. Dit is vir my 'n groot eer om hier te wees. Dankie vir julle tyd en ek sien uit om saam te kuier. Ja, jy het nou al die pad van Walvis Bay af gekom. Ja. So baie dankie vir daai travel en dat jy hier is vandag. Begin sommer vir ons bietjie vertel van waar kom jy vandaan? Waar het jy groot geword? Al daai, kom ons sê, voor universiteit inligting. Okay. So ek is gebore in Windhoek. Baie jare terug. In Windhoek groot geword, grotendeels so tussen Windhoek en Rehoboth. My ouers het kerke geplant, so ons het maar gegaan soos die Here gelei het. Ek was in Bloemfontein graad 1 en 2. Ja, dit is 'n interessante feit. Ons het teruggekom toe ek by Parkies vir die res van my laerskoolloopbaan. Hoërskool toe ek in Windhoek Gimnasium. Tyd van my lewe, vir altyd dankbaar. So ja, eintlik maar grotendeels 'n Windhoeker. Ja. Ja,